Soos genoem gesels ek met Stephan Pietersen en hy is van Work Accident Support. Stephan, baie welkom by Grootplaas. Ja, baie dankie vir die uitnodiging. Nou, as ons praat van wetgewing, ek dink nie baie mense is altyd bewus van die wetgewing waarin hulle onderhewig is nie. En jy het lekker baie kennis, vertel vir my net eerstens die belangrikheid van hierdie wetgewing. Kyk, wanneer dit kom by die administrasie van werksbeserings, is daar twee oogpunte waar na gekyk kan word. Die eerste oogpunt is om probeer te voorkom werksbeserings. Mm. En hierna kyk ons na die, wat hulle noem die OS-wet, die wet op beroepsbeserings, en wel, ook eerst die vergoedingswet, die wet op beroepsbeserings en siektes, en dan die OS-wet om het te probeer te voorkom. Maar ongelukkig is dit maar so dat ongelukke gebeur. En dit is nie noodwendig die skuld van enige partij nie. En dit is waar die administratie aangespreek word oor wat is die verantwoordelikheid van die produsent bijvoorbeeld. Maar dan moet hulle ook sekere punte of sekere aspekte in die werksplek daar stel om te probeer voorkom dat werksbeserings wel plaasvind. En daar is, soos jy meld, daar is baie regulasies en baie van die regulasies spreek teenoor die produsent van daar is soveel verantwoordelikhede van hulle kant af en hulle word maar ongelukkig aan van die meeste regulasies blootgestel, soos bijvoorbeeld die hantering van chemikalieë, hulle baie toerusting, plaasimplemente, so al die regulasies spreek daaroor. As mens kyk na die registrasieproses, wat behels hierdie proses? Vir alles mens kyk na as dit die vergoedingsfonds is. Ja. Kyk, sodra enige besigheid en spesiaal produsente, sodra hulle enige iemand aanstel, is dit die produsente verantwoordelikheid om die besigheid, die boerdery te registreer by die fonds binne 7 dae. Dit is nou natuurlik om sy werkers te dek teen enige werksbeserings. Wat beteken, hulle gaan nou nie enige onkostes behoort te betaal ten opsigte van medies en sovoorts nie. En ook belangrik is dat ons weet in die bedryf as 'n baie seisoenwerkers en hulle moet natuurlik ingesluit word, van hulle word kry dieselfde dekking as wat dit 'n permanente werker is. Sodra die registrasieproses afgehandel is, dan moet die produsent sy loone verklaar om te sê, van die tyd tot byvoorbeeld Februarie die volgende jaar, dit is baie belangrik ook om te onthou, van dit gaan nie oor 'n spesifieke jaar, 'n kalenderjaar nie, dit eindig tot Februarie die volgende jaar, en dan daardie inligting word dan nou gebruik, so dat die rekening aan die produsent uitgereik kan word, en dan daar die rekening is veronderstel om binne 30 dae betaal te word, deur die produsent self. Stephan, voordat ons verder gaan, is dit vir my nogal interessant, ek het nou vir jou genoem, dat mens kan nie met kennis doodgaan nie, mens moet deel so ver as wat jy kan. Hoekom is hierdie vir jou vooral so belangrike en 'n passievolle thema om oor te praat? Ja, kyk, soos ons weet, voedselsekerheid is nogal iets belangrik in die wereld, spesiaal in Suid-Afrikase konteks. So, baie kere, en soos ons praat van die wetgewing, is daar soveel waarop produsente moet fokus, en die feit dat hulle ook moet fokus op voedselsekerheid. Natuurlik. En die mens wil probeer jou kennis aan hulle te oorstryk om seker te maak, dat hulle aan die einde van die dag weet wat is die regte ding om te doen, van ongelukkig is daar baie boetes wat uitgereik kan word, rentes, so dat hulle dit weet, en ek meen, laat hulle werkers die goeie voordeel in terme van die wetgewing kan kry, so een mens wil die kennis aan produsente oordra, so dat hulle kan weet wat is die korrekte ding, en soos ek sê, ongelukkig, baie van die inligting kom jy altyd by hulle uit nie, van baie van die produsente, geloof my, is so ver die plase is gewoonlik so ver van dorpe af, en is moeilik vir hulle om by die dorpe uit te kom, om altyd by die departement uit te kom, om uit te vind, wat is die regte proses, en ons weet, en ek weet uit ondervinding, het produsente wil die regte ding doen, maar is net baie keer ontbreek die kennis oor die wetgewing. Is allemaal onderhewig, of is daar sekere subklasse, vertel vir my bietjie meer van dit? Kijk, die subklasse is nogal ook een belangrike aspek, want met elke type besigheid is daar maar een risiko wat iemand wel kan seker, of iemand nou in 'n kantoor sit, ek meen die risiko sal miskien een bietjie kleiner nou wees. So, elke subklas gaan gepaard met 'n spesifieke tarief wat die produsent aan die einde van die dag aan die vergoedingsfonds moet betaal. So, die vier hoofsubklasse of die vier subklasse in terme van die wetgewing is veeboerdery en dan ook die grondbewerking en bosbou. Nou, dit is gewoon, en dit is die twee subklasse wat dieselfde tarief betaal. So, wat die vergoedingsfonds eintlik sê is, die risiko vir iemand om seer te kry in die verskillende
boerderybedrywighede is maar om en by dieselfde. En toevallig het hulle dit 'n paar jaar gelede het hulle dit hersien in 2020. So dit is belangrik dat produsente moet gaan kyk op hulle rekeninge wat hy subklas is en wat die tarief is, want ongelukkig kan 'n foute bietjie baie keer insleep. En dan ook nog 'n subklas is die gemengde boerdery. So dit is nou 'n kombinasie tussen byvoorbeeld die veeboerdery en as iemand nou gewasse aanplant. En dit is wat produsente is ook belangrik om te kyk hierna, want byvoorbeeld iemand wat veeboer en gewasse aanplant sal nog geag word as 'n gemengde boer, en daai tarief byvoorbeeld is R1.65. So dit kom op neer dat hy daai bedrag sal betaal uit elke R100 se salone wat hy aan sy werkers betaal. So daar kan groot besparings wees as hy weet hy is op die regte subklas. En die laaste een is maar jou suiker en teebedryf. So dit is nog die meeste boere is maar in Natal en hulle het die laagste klas, hulle het die laagste tarief, waar hulle byvoorbeeld net R65 per R100 se salone aan die vergoedingsfonds gaan betaal, ja. Ek dink baie keer as dit kom by mense wat nou nie betaal nie. Kyk, daar's baie redes, veral in boerdery is daar redes dat mense dalk nie kan betaal nie. Maar wat se gevolge is daar byvoorbeeld vir produsente wat nie verklaar nie betaal nie? Ja, so dit is maar soos jy self sê, is dit maar 'n probleem. Ek meen baie keer weet ons maar nie regtig hoekom dit so is nie. Ja. So ongelukkig gaan daar byvoorbeeld boetes uitgereik word, maar dit is een van daai prosesse wat byvoorbeeld voorkom kan word. So maar wat ek agtergekom het, omdat die inligting ook nie altyd by die produsente uitkom nie, as die proses miskien verander, weet hulle nie altyd daai nie, en dit is een van die redes ook hoekom hulle nie loone verklaar nie. So, waarna mens kyk, eerstens moet hulle weet, teen maart elke jaar, in terme van die wetgewing, is hulle veronderstel om die loone te verklaar, maar die vergoedingskommissaris kan ook afkondig, okay, wat is die speerdatum, wanneer dit verklaar moet word, en as hulle dit ongelukkig nou nie sou doen voor die speerdatum nie, dan gaan daar byvoorbeeld 'n boete van 10% gehef word. En dan ook toevallig, ek het 'n vergadering bygewoon nie lang gelede met een van die bestuurslede by die fonds, en waar hulle gesê het dat daar is meer as 10.000 produsente in Suid-Afrika wat ja geregistreer is met die fonds, maar wat ongelukkig nie hulle loone verklaar nie. En die fonds het nou agente aangestel om nou die produsente of ander besighede ook op te spoor om dit uit te klaar en die papierwerk te doen. En dan gevolglik, as die rekening byvoorbeeld uitgereik sal wees, maar dit word nie betaal binne die 30 dae nie, dan is daar addisionele boete wat ook dan nog gehef word op die rekening. En glo my, dit kan aardige bedrag wees. Kan astronomies wees. Dit, glo my, dit is ja. En, maar ek meen, belangrik ook vir produsente om te onthou, hulle kan wel 'n afbetalingsreëling tref met die fonds as hulle agterkom, maar weet, dit gaan 'n invloed hê op hulle kontantvloei as hulle die volle rekening sou betaal. So dat die opsie is daar vir hulle om die reëling te tref, en dan as hulle binne die speerdatum sou doen, dan gelukkig gaan hulle nie beboet word nie. Hulle gaan 'n klein bedrag in rente betaal, maar glo my, dit is minimaal en dit sal beter werk op hulle kontantvloei. As mens kyk na die vergoedingsfonds, watter voordele is betaalbaar in terme van die COID-wet? Waarvoor is dit? Waar staan dit? Die COID-wet, dit is nou net die Engelse benaming, Compensation for Occupational Injuries and Diseases Act. So, maar baie mense spreek dit maar nou as COID-wet, as dit nie verkort. So, daar is nogal, ek moet sê, daar is redelike goeie voordele in terme van die wetgewing. Want byvoorbeeld, as een van ons byvoorbeeld in 'n privaat hospitaal nou sal beland, ek meen, ons gaan 'n paar duisende rande moet betaal per aand om daar te wees. So, kyk, die eerste proses wat gebeur, dit is nou net wanneer daar 'n werksbesering is. Kyk, daar gaan nou niks anders uitbetaal as dit nou nie plaasvind nie. En dan byvoorbeeld, die fonds tree ook op soos 'n mediese fonds. So, dit is dieselfde tariewe wat jaarlik gepubliseer word in staatskoerante. So, die mediese onkoste sal betaal word aan hospitale, en glo my, dit kan nogal honderde duisende wees. Ek kan denk. En dan ook, as die persoon nou passeer is, hy of sy is afgeboek, en dan die produsent is veronderstel om die werker se loone te betaal, maar dan moet hulle daai geld dan ook terug eis van die fonds af. En dit is maar ongelukkig so dat die aard van besering so ernstig kan wees, dat byvoorbeeld iemand kan 'n vinger verloor, so daai spesifieke beseerde kan dan vergoed word vir die feit dat hy of sy 'n vinger verloor het. Maar ongelukkig in meer ernstige gevalle, soos wanneer iemand te sterwe sou kom aan diens, die familie kan dan ten minste ook kwalifiseer vir 'n pensioen en ook die begrafnisonkoste. So daar is, ek dink van die voordele, is dit nogal redelik goed. So dit is maar belangrik om geregistreer te wees met die fonds, want ek glo nie
enige besigheid sal maklik van die uitgawe sal kan betaal as iets soos dit sou gebeur het nie. En dit gaan natuurlik nie oor daar's nie 'n ding soos 'n klein besering en 'n groot besering nie. 'N besering is 'n besering. Presies ja. Wat ek meen die wet sê ook kyk en dit is ook nie belangrik vir iemand om byvoorbeeld 'n werker te bevraagteken nie. Kyk informatie en die feite moet gestaaf word soos wat die produsent dit byvoorbeeld kry en dan aan die fonds stuur en hulle sal 'n besluit neem of dit wel volgens die records aanvaar sal word of nie. So dit is belangrik om te onthou dat dit nie iemand buite kan die fonds se besluit is om dit te rapporteer of nie te rapporteer, maar sodra daar onkostes betrokke is, die werker gaan dokter toe of wys vir meer as vir 3 dae af moet dit gerapporteer word van dit is maar hoe dit uiteengesit word in wetgewing, ja. As ons kyk na die spesifieke proses van om 'n besering te registreer, is dit 'n ingewikkelde proses? Kyk, daar is 'n bietjie papierwerk betrokke. Soos met alles in die lewe. en spesifiek omdat jy met die regering ook werk, so daar is maar heel wat. So die eerste proses is alle werksbeserings moet binne 7 dae geregistreer word. Dit is nogal belangrik om daarby te hou, want kyk, die persoon gaan nou moet mediese behandeling in alle waarskynlikheid kry, so 'n mens wil hy papierwerk so gou as moontlik uitsorteer. En dan tweedens, die fonds het 'n nuwe stelsel in die lewe gebring, 'n elektroniese stelsel, so 'n paar jaar gelede wat hulle noem kom easy. So enige gebruiker wat dan werksbeserings gaan registreer, hulle moet op die stelsel eers 'n profiel skep wat dit nogal makliker gaan maak om dan die werksbesering te registreer. Die werker moet so gou as moontlik by die dokter uitkom. Die dokter moet sy eie verslag voorsien, voltooi en dit teruggee aan die werker en dan die werkgewer of hulle kan van iemand namens hulle ook gebruik maak met die persoon se ID en salarisadvies. Dit moet dan by die fonds geregistreer word. Daar's 'n proses wat die fonds deurgaan, kyk na al die feite en dan dit aanvaar en dan besluit hulle aanvaar en hulle betaal die nodige mediese onkostes met die vergoeding natuurlik, ja. En dan is dit maar net 'n kwessie dat die werker gereeld met dokter toe gaan, soos die dokter het voorskrif, en dan fisioterapie byvoorbeeld, dit word ook betaal, en enige operasies, as het als gepaard gaan, met die ongeval. Soos ek sê, dit is ook soos een medische fonds, en die dokters as veronderstel om hulle rekeninge aan die fonds direct te stuur, ja. In een vorige artikel het ek van jou gelees, dat jy het iets geskryf oor die vervoer van plaaswerkers. Kan jy bietjie meer daaroor uitbrei? Ja, dit was spesifiek met die oog op van die padongelukke wat veral in die Weskaap plaasvind en plaasgevind het in die verlede. Kyk, so daar is 'n kriteria wat gevolg moet word, byvoorbeeld as nou padongelukke is waar werkers vervoer word, maar nie net in geval dit nie. Enige werker wat byvoorbeeld 'n vergadering iewers gaan bywoon spesifiek vir sy dienste en hy kom in 'n ongeluk, kan dit ook geag word as 'n werksbesering. So dit is belangrik dat die vervoer wat aan die werkers verskaf word, dit moet gratis verskaf word. So die werkers is nie veronderstel om te betaal daarvoor nie. Natuurlik. En dan tweedens ook die vervoer wat nog gebruik word, die drywer, die bestuurder, moet op 'n direkte roete wees. En dan moet maar 'n mate van beheer deur die produsent byvoorbeeld wees om te sê, maar okay, presies, hy weet presies waar is die verkeer en dan soos in die spesifieke vervoer moet nou vir daardie spesifieke rede verskaf word, soos om werkers te vervoer. Ja. So maar ongelukkig as dit maar so dat pad ongelukke gebeur vir watse rede ook al en die fonds gaan nie wil ondersoek instel, okay, hoekom het altyd gebeur het, maar is net die kriteria moet gevolg word en dan moet die sekere geval moet aanvaar word en geregistreer word. En dan gaan dit deur die proses. Stephan, dit is 'n mond vol, maar ek dink dit is baie belangrike inligting. Dankie vir jou kennis en dat jy bereid is om die boodskap daar uit te kry. Ek nee, dit praat weer. Dit is 'n plesier, baie dankie.